Goeiemorgen vrienden, dit is vanochtend die 14e april, 14e mei, dit is lang al bij april voorbij. Ek het gedink om te begin vanochtend met Psalm 145, vrienden. Een prachtige psalm, waar die opskrifie daar is, ek wil getuig van die magtige dade, vers 14. Die Heere help allemaal wat geval het. Hy ondersteun die wat bedruk is in die tyd van ons vriende. Hy ondersteun die wat bedruk is. Die oë van allemaal is op u gerig en gee hulle kos op hulle tyd. U maak u hand oop en skenk u guns en oorvloed aan al wat leef. Ongelooflik mooi en toepaslik vir ons tyd. Die Heere is regverdig in al sy handelinge, getrou in alles wat hy doen. Die Heere is nabij allemaal wat om aanroep, allemaal wat om in opregtheid aanroep. Aan die wat om dien gee hy wat hulle vra, hy hoor as hulle om hulp roep, en hy red hulle. Vriende, mag julle dit so ook in die tyd ervaar, mag julle, vriende, die genade en die vrede van die Here ervaar, omdat julle weet, vriende, dat God julle oneindig lief het, dat Jesus Christus, vriende, julle baie lief het, dat hy gesterf het in die kruis, God die Heilige Gees julle baie lief het, omdat hy elke dag by julle teenwoordig is. Amen. Vrienden, ons is dan, maakbasis dan nou klaar vandag by Joshua, ongelooflike laaste hoofdstuk van Joshua, Joshua 24. Vrienden, wat ek aan julle wil voorhou, dit is so mooi, julle moet om, ek gaan nou so, ek hoop nou nie, ek gaan nou probeer kyk, dat ek nou nie te lang vat met hom, maar dit is, hy is so vol, vrienden. Joshua het al die stamme van Israel by mekaar gebring in Sichem. Hy het die leiers van Israel, die hoofde, die rechters en die amstdraers geroep en hulle het hulle plekke kom inneem in die teenwoordigheid van God. So hulle was allemaal daar saam en hulle het geweet God is daar teenwoordig by hulle. Toe sê Joshua vir die hele volk, so sê die Here die God van Israel. So Joshua het die verhouding met God gehad, so hy sê vir hulle, kom vir julle sê, God is nou eindelijk besig om julle toe te spreek, ek is maar die stofmannetjie, sê Joshua, maar hoor nou is God wat julle toespreek, en julle moet nou mooi luister, sê hy vir hulle. So sê die Here die God van Israel, lang gelede, het julle voorvaders onder hulle was Tera, vader van Abraham en Nahor, ander kan die Efraat gewoon, en hulle het ander gode gedien, daai tyd sê hy. Ek het julle voorvader Abraham ander kant die Efraat rivier geneem en om die hele Kanaan laat deurgaan. Ek het hom baie nakomelinge gegee, aan hom het ek vir Isak gegee, aan Isak vir Jakob en Esau, en Esau het ek die Seerberge gegee om in besit te neem, maar Jakob en sy nageslag is af na Egypte toe. So hierdie gedeelte wat Joshua nou sê, hier so eindelijk net voordat hy doodgaan, sê, kom ek Israel, ek wil al julle leiers sê, al julle amstraars sê, al julle rechters sê, voordat ek doodgaan, wil God net gauw vir julle weer sê, wat is sy geskiedenis met julle, wat was sy track record met julle, en eindelijk vriende, is dit een opsomming van wat ons nou gedoen het al, nou van Genesis af met Abraham, nee, so half opsom. Ek, sê God, het vir Moses en Aaron gestuur, en ek het Egypte met rampe getref, soos ek dit goed gevind het, sê God. Maar luister al die ekke, nee, wat God refrein. Daarom het ek julle uitgebring, ek het julle voorvaders uit Egypte gebring, en toe hulle by die Rietsee kom, het die Egyptenaars agtervolg met strydwaans en ruiters. Julle voorvaders het na my geroep om hulp, en ek het het donker laat word tussen julle en Egyptenaars in die see, oor die Egyptenaars laat kom, sodat dit hulle bedek het. Julle eie oë het gesien, wat ek aan die Egyptenaars gedoen het. Daarna het julle lank in die woestijn geblei. So die Here kom sê, hier so dier Joshua vir hulle, kyk een bykie wat het ek die heel tyd gedoen. Ek was die heel tyd by julle. Moet het nie vergeet nie. Ek kom sê vir julle, ek was die heel tyd by julle, ek het julle die heel tyd vastgehou, ek het die heel tyd voor julle uitgaan. Dan gaan hy aan. Toe het ek julle gebring na die land van die Amorite wat oos van die Jordaan gewoon het. Hulle het teen julle oorlog gemaak, maar ek het hulle in julle mag oorgegee, sodat julle die land in besit kon neem. Ek het hulle uitgeroei, om vir julle plek te maak, sê die Here. Kyk na my track record, sê die Here. Ek is die een wat die heel tyd voor julle uitgeloop het, en kom sê hy vir ons ook vandag, vriende, ek loop die heel tyd voor jou uit.
die feit dat het met jou goed gegaan het tot nou toe, die feit dat jy, dat jy wat bereik het, dat jy dak oor jou kop het, dat jy krag het, dat jy dat jy enig iets kan doen, dit kom van my af. Vers 9, toe Balak, seun van Sipor en koning van Moab, teen Israel oorlog wil maak, het hy vir Bileam, seun van Boor, laat roep, om een vloek oor julle uit te spreek, maar ek het nie na Bileam geluister nie, en hy moes julle teen wil en dank seun, so het ek julle gered uit die hande van Balak. Julle het deur die Jordaan getrek en by Jericho gekom, kom ek vertel julle gou nog een bykie wat ek gedoen het. Die mense wat in besit was van Jericho, die Amorite, die Ferisite, Kananite, Hittite, Girgasite, Hewite en Jebusite, het in julle oorlog gemaak, maar ek het hulle in julle mag oorgegee. Ek het al van tevore die twee Amoritiese konings laat moed verloor, en dit het hulle voor julle uitverdryf, nie julle swaarde en pyl en bo nie. Nie julle swaarde en pyl en bo nie. Let wel, kom sê die Here vir die Israelite, hierdie hele tyd wat ek by julle was, was ek hier dat voor julle uitgegaan het. Ek het die oorlog gevoer, ek het gesorg dat die ouens in julle hande oorgegee word. Ek het julle in land gegee, vers 13, ek het julle land gegee wat julle nie bewerk het nie, stede wat julle nie gebou het nie, maar waar julle kan woon, julle eet van wingerde en olyfboorde wat julle nie geplant het nie. Betoon dan nou eerbied aan die Here en dien God met opregtheid en met trou. So wat kom hoor, wat ek hoor maar net wat die Here vir ons kom sê, gaan kyk net wat ek altyd gedoen het. Ek was die hele tyd by julle, in julle moeilikste van finansiële omstandighede, in die tye toe daar dood in julle familie was, in die tye toe daar siekte in julle familie was, in die tye toe dit in julle land sleg gegaan het, in die tye toe dit op die plaas mee om jou boerdery sleg gegaan, in die tye toe daar droogte was, in tye nou met die pandemie waar julle lyk of alles uit mekaar uitval. Ek is nog altyd by julle gewees, ek is wat ek is, ek is die een wat is en was en wat kom, die almagtige, die alomteenwoordige, die begin en die einde. Ek is jou redder, ek is jou verlosser, ek is die een wat jou beskerm, ek is die een wat voor jou uitgaan, ek is die een wat ook hierdie situasie vir jou sal bereder. Dan kom sê hy wat ons nou gesê het vir die, betoon dan nou eerbied aan die Here en dien hom met opregtheid en met trou. Dan gaan hy nou maar net die ander te sê, hulle moet afsien van die gode, want natuurlijk gode het hulle ons nou maar bid baie keer, vriende, ons weet het, ons self het ons al vir mekaar gesê, het ons eie gode baie keer, ons dien die Here, maar baie keer ek maar luk raak, het gaan maar baie keer oor ons werk, gaan baie keer ons geld, gaan baie keer ons status, gaan baie keer oor wat ook al, pas op daarvoor sê. En dan sê Joshua, die bekende stuk wat ek en jy ken, wat my en my familie aanbetref, ons sal die Here doen. En toe antwoord die volk, ons doen glad nie daarom om die Here te verlaat en ander gode te dien nie. Dit is die Here ons God wat ons en ons voorvaders uit Egypte die plek van slavernij gebruik. Nou kom getuig hulle, amper soos wat ek en jy, liewe vriende, want eers het God gepraat, toe kom sê Joshua of hulle, as julle ander gode wil gaan doen dit, maar dan moet julle nou besluit, ek en my familie sal van God opbid. En nou antwoord die volk, nou kom sê die volk, dit is die Here God wat ons en ons voorvaders in Egypte die plek van slavernij geleid. Dit is die Here ons God wat ons oupa en ouma groei ken, oupa en ouma daai tyd gehelp het. Ons besef met die depressie, ons besef met die eerste, tweede en die tweede wêreldoorlog. Ons besef met baie van die goed. Was dit God wat by hulle was? Gebring het, hy het daar die groot wonders voor ons oog gedoen, hy het ons beskerm op die hele pad wat ons gekom het en teen al die volke, deur wie se gebiede ons getrek het. So nou getuig hulle, miskien in die waar ek en jy ook getuig, hoe God eindelijk die hele tyd by ons was en is, vriende. Die Here het al die volke voor ons uitverdryf, sê die Israeliete, die Amoriete wat in die land gewoon het, ook ons sal die Here dien, hy is ons God. In die moeilikste van moeilikste omstandighede kom sê ons, en kom sê hulle, Here, maak nie saak wat verkeerd loop, maak nie saak hoe dit lyk nie, Here, U is ons God. Maar Joshua het vir die volk gesê, julle kan nie die Here dien nie, hy is een heilige God, hy is een God wat onverdeelde trou is, en julle opstandigheid en sonde nie sal vergewe nie. As julle die Here verlaat, julle dien vreemde gode, sal hy wat aan julle goed gedoen het, en julle draai en rampe oor julle bring en een eind aan julle maak. Die volk het vir Joshua gesê, nee, ons sal die Here dien. Joshua sê vir die volk, julle self getuie is daarvan dat julle gekies het om die Here te dien, en hulle antwoord, ons is. Toe sê Joshua, verwyder dan nou al hierdie goed, as dat goed tussen ons ook is, wat op hierdie stadium lekker is, verwyder dit uit julle uit, onder julle uit, en die volk sê vir Joshua, ons sal die Here ons God dien, ons sal na hom luister. Joshua het daardie dag vir die volk een verbond gesluit, en hy het
in die voorskrifte het hy bepalings het hy vastgelegd, die dinge in die wetboek van God opgeskryf, 'n groot klip gevat en dit daaronder 'n groot boom by die heiligdom van die Here reg opgesit. Hy het vir die hele volk gesê, gesê julle die klip, hy sal die getuie teen ons wees. Hy het alles gehoor wat die Here vir ons gesê het, hy sal die getuie teen julle wees, dat julle nie julle God bedrieg nie. Daarna, vriende, het Joshua basies gesterf. Ek gaan dit hier los en ek wil hê julle moet 'n bietjie vandag net oor hierdie gedeelte dink, so 'n mooi gedeelte gaan lees dit asseblief weer, vriende. Dankie Here dat U altyd getrou is, dat U ons altyd vashou, dat U trek rekord ongelooflik is. Vriende, dan sluit ons af met die seën van Numeri 6. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.